Baie welkom vir julle almal. Dis my voorreg dat julle is almal wat online kyk. Baie welkom vir elkeen van julle ook. Ek glo die res is online en hulle kyk almal van waar hulle ook al lang naweek hou. Maar wat 'n voorreg. Ek wil graag vir ons bid en dan gaan ons aan met ons reeks kringe en rye. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir u goedheid en u liefde en u getrouheid binne in omstandighede. Dankie dat u dit moontlik maak. Dat ons kan uitreik na mense toe, dat ons u kerk kan wees, dat ons hoop en liefde en genade en die goeie nuus van Jesus kan bring vir mense. Here, seën ons en mag u deur die Gees spesifieke dinge kom wys wat op u hart is vir ons, volgende stap wat ons dalk moet neem. En ek bid Here dat u vir ons die boldness en die geloof sal gee om gehoorsaam te wees aan wat u vir ons vra om te doen. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons sluit vandag ons reeks kringe en rye sluit ons af. En wat ek sê, die naam kom van ons het almal ergens seker al kringetjies en kruisies gespeel en jy het albei hierdie elemente nodig om hierdie game te speel en jy kan dit nie op jou eie speel nie. En in kerk is daar van daai elemente wat dieselfde is. Ons het mekaar nodig. Ons het ander nodig om kerk te kan wees. En daar's verskillende elemente van kerk. Hier, soos ons by mekaar is, vanaand sit ons in rye. En dit het 'n sekere element en daar's sekere dinge wat ons kan doen en daar's sekere dinge wat ons kan beleef. Maar dit is net een deel van kerk. Daar's 'n ander deel van kerk wat ons uit rye in kringe en in groepe moet beweeg en waar ons sekere dinge daar kan beleef. En dis my hart met hierdie hele reeks gewees om jou te motiveer om uit die rye te beweeg en dat jy in 'n plek sal kom waar mense jou kan ken en waar jy ander mense kan ken. In die eerste week het ek gepraat oor hoe belangrik dit is dat ons het mekaar nodig en dat daar's dele van kerk wat ons nooit gaan beleef solank as wat hierdie die som totaal van kerk is nie. In die tweede week het ek gepraat oor wat is die vyande wat keer dat ons een kan wees, wat keer dat ons by mekaar kan wees. Laas week het Willie gepraat oor om saam te dien, om ons gawes en talente te gebruik en soos Jesus uit te reik en mense te dien. En vandag wil ek afsluit met hierdie reeks, maar ek wil weer eens hierdie vers lees waarom hierdie eintlik gebou is en waarom hierdie reeks se idee gebou is in Handelinge 5:42 wat sê en hulle die apostels het nie opgehou om die mense elke dag in die tempel en in hulle huise te leer. Dit was hierdie twee elemente, dit was hierdie groot area en huise. Maar dan hierdie gedeelte, hulle het nie opgehou om die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is nie. Die doel van wat hulle gedoen het in die tempel en in hulle huise was om die evangelie te verkondig. En ek en jy is gemaak vir mense. Ek en jy is gemaak om te behoort. Ek en jy is gemaak om saam met ander mense deur hierdie lewe te gaan. Maar die gevaar is, al beleef ons al hierdie elemente van kerk, rye en groepe en al hierdie fasette, maar ons vergeet waaroor dit gaan, dan mis ons die punt. Die rede hoekom ons so by mekaar kom, gaan oor die evangelie. Die rede hoekom ons in kleine groepe by mekaar kom en iets daar beleef, gaan oor die evangelie en om van Jesus te vertel. En Jesus nooi jou en my uit, die kerk is sy plan vir hierdie wêreld. En almal van ons beweeg in verskillende kringe. Ons beweeg in verskillende kringe by ons werk. Ons beweeg in verskillende kringe wanneer ons besig is met ons studies. Ons beweeg in verskillende kringe waar ons invloed uitoefen. Ons beweeg in verskillende vriendekringe. Almal van ons het verskillende kringe en daar's mense in hierdie kringe in wie se lewe ons kan inspreek. En die rede hoekom ons in rye en in groepe gelowiges by mekaar kom, is uit en uit, sodat ons die evangelie kan bring, ook vir daai mense en in daai kringe waar ons beweeg. Daar's sekere kringe waarin jy beweeg, waarin ek nooit sal beweeg nie. En daar's sekere kringe waarin ek beweeg, waarin jy heel moontlik nooit sal beweeg nie. En God het dit so goed gedink. God het gekies dat ons in verskillende plekke lig moet wees, en die evangelie van Jesus kan bring, en dit kan verkondig. Hier is wat ek en jy moet besef, dat ons is deelgenote, saam met Jesus. Hier is wat Hebreërs 3:1 sê, ons is broers en susters, wat vir die Here afgesonder is. Met ander woorde, ons het 'n spesiale taak, ons is afgesonder vir 'n spesiale taak, en deelgenote is van 'n hemelse roeping. Ons het 'n hemelse roeping op aarde. Jy het 'n doel op aarde. As jy 'n volgeling van Jesus is, het jy 'n doel op aarde. Jy is 'n deelgenoot van hierdie hemelse roeping, om invloed uit te oefen in hierdie wêreld.
In Korintiërs sê Paulus, ons is medewerkers in diens van God. Ons werk saam. Ons het 'n doel om te verrig, ons het 'n taak om te verrig. In Filippense dan sê hy, omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het aan die verkondiging van die evangelie. Dis 'n saamding. En iets wat ek en jy moet besef. Liefde gee om vir ander mense. Jy beweeg in verskillende kringe en liefde gee om waar mense hulle ewigheid gaan spandeer. As jy die geneesmiddel vir kanker sou ontdek, dan sou jy dit deel met alle mense. Jy sou dit vir die wêreld gee. En ek en jy as gelowiges, ek en jy as volgelinge van Jesus, het iets, 'n boodskap wat nog belangriker is, 'n boodskap wat nog meer dringend is vir hierdie wêreld. Ons weet hoe ons die ewige lewe saam met God kan spandeer. En liefde maak dat ons hierdie boodskap deel. Om dit nie te deel nie, is makliker. Maar dis minder liefde, wanneer ons dit nie deel nie. En God nooi ons uit om deelgenote met hom te wees in hierdie taak. En dis waar ek vandag hierdie reeks wil afsluit. Want dis belangrik dat ons hierdie sal besef, die kringe en die groepe. Maar soms moet ons uit hierdie rye beweeg en uit hierdie groepe van gelowiges, sodat ons in hierdie kringe waar mense wat nie Jesus ken nie, sodat ons saam kan werk, sodat ons die goeie nuus van Jesus kan bring. En wat ek vandag wil doen is, ek wil kyk na twee versies in 'n brief wat Paulus geskryf het. Paulus was iemand wat baie intentioneel was om vir ander mense van Jesus te vertel, wat baie intentioneel was om mense wat nie Jesus te ken nie, die goeie nuus te laat hoor. En uit hierdie wat hy verkondig het, het daar kerke begin, en het daar nuwe kringe begin, het daar nuwe plekke begin. En hy het hierdie kerke geplant, en dan het hy briewe geskryf vir hierdie kerke. En een van hierdie briewe is die brief van Kolossense wat ons het in die Bybel vandag. En hy skryf van hierdie kerk in Kolosse, en al heel aan die einde van hierdie brief, in hoofstuk 4, dan sê hy hierdie twee versies van, hier is hoe ons te doen. Hier is hoe ons uitreik na mense wat nie die Here ken nie. Hier is hoe ons die goeie nuus van Jesus deel. En ek wil vandag baie prakties raak, en vir jou aanmoedig, en my gebed is dat God 'n vuur in jou aan die brand sal steek, en dat jy sal besef hoekom jy hier is, as 'n gelowige en wat jou taak is. Nou ek wil dit graag vir jou lees, so ek gaan dit lees, en dan gaan ek na hierdie vier punte kyk, wat in hierdie twee versies is. Paulus skryf daar, hy sê, tree met wysheid op teenoor die mense, wat nog buite die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Wat julle sê, moet altyd vriendelik wees, en van goeie smaak getuig, en julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Twee versies, vier punte, wat Paulus maak. Die eerste ding wat Paulus sê is, wees wys, en jy kan dit daar invul op jou raamwerk, wees wys. Wees wys. Hy sê, julle moet met wysheid optree teenoor die mense wat nog buite die gemeente is. En hier is waaroor dit gaan. Vir jou om wys te wees teenoor mense wat buite die gemeente is, moet jy weet wie is die mense in jou lewe wat nog nie die Here ken nie. Weet jy wie is die mense wat nog Jesus nodig het? Weet jy wie is die mense wat nog nie vir Jesus volg nie in die kringe waar jy beweeg? Dis om attent te wees op hulle. Dis om notisie te neem van hulle. Dis om te kyk wat is hulle behoeftes en wat is hulle begeertes en hoe kan jy uitreik na hierdie gedeelte? Want dis wat jy moet besef, dat wanneer jy 'n gelowige is, gaan mense jou dop. En mense wat nie vir Jesus ken nie, gaan jou dop en kyk hoe jy optree. En hoe jy reageer, en wat jy sê, en hoe jy iets sê, en hoe jy 'n pandemie hanteer, en hoe jy die krisis by die werk hanteer, en hoe jy die konflik situasie hanteer. En hulle gaan veral kyk, hoe hanteer jy verhoudings met mense? Hoe hanteer jy dit? Hoe lyk dit? En wat jy moet besef, en wat ek moet besef as 'n gelowige, is dat ons leef nie meer vir onsself nie. Ons leef vir Jesus, en ons leef, want jou lewe het 'n invloed op wat ander mense gaan dink van Jesus. Jou lewe het die invloed, dit is 'n getuie of vir Jesus of teen Jesus. Maar jy behoort aan hom. Hier's wat Paulus skryf in 2 Korintiërs. Hy, Jesus, het vir almal gesterf, sodat die wat lewe, die wat nuwe lewe het in Jesus, nie meer vir hulle self moet leef nie. Jy moet nie meer vir jouself lees nie, maar vir hom. Vir hom, wat vir hulle gesterf en opgewek is. Ek en jy behoort aan hom. En ons moet leef en ons moet wys wees in wat ons sê en hoe ons dinge sê en wat ons doen en hoe ons reageer, getuig dit van Jesus. So hier is die eerste vraag wat ek jou wil vra. Wie? Wie is die mense in jou lewe wat nie vir Jesus ken nie? Wie is die mense wat ongelowig is en moenie in die struik trap dat iemand net omdat hulle groot geword het in kerk, die Here Jesus ken nie?
Moet niet denken net omdat iemand goede manieren heeft, dat hij de Heer Jesus ken nie. Moet niet denken omdat iemand nice is, dat hij wel een volgeling van Jesus is nie. Wie is die mensen in jouw leven wat niet van Jesus ken nie? Voor partij van ons is hier een moeilijke vraag. Ons stap al so lang een pad met Jesus, dat die meeste van ons vrienden is christenen. Dat die meeste van ons familielede is christenen. Dat die meeste mensen saam met wie ons omring is christenen. En als ons met vraag, wie is die ongelovige mensen in ons leven? Wie is die mensen met wie ons te doen krijgen wat niet Jesus ken nie? Sikkel ons betek keer met die vraag. En dit moet ons eindelijk, dit moet ons krap. En dit moet ons pla. Want dit is eindelijk hoekom ons hier is. Dit is ons taak, dit is ons missie. So wie is die persoon? En misschien moet jy een naam neerskryf. Misschien moet jy hierdie week gaan denken aan een naam wat jy moet neerskryf, of twee namen. Wie is die persoon teenoor wie jy moet wijs optree, en aan wie jy moet denken en wie jy in acht moet neem? Die tweede punt wat Paulus maak is, hy sê gebruik elke geleentheid. Gebruik elke geleentheid. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Partyvertaling sê, koop die tijd uit. Jy het net soveel tijd saam met sekere mensen. Partij van jullie die enigste rede hoekom jy op hierdie stadium vrienden is met die mensen, is omdat jullie kalender synchroniseer. En indien jullie niet meer diezelfde tijd op diezelfde plek moet wees nie, is die kans goed dat jullie niet meer gaan vrienden wees nie. En dis nie omdat jullie kwaad is van mekaar nie, is nie omdat jullie niet hou van mekaar nie, dis net soms hoe die leven lyk. En jij moet die beste gebruik maken van die geleentheid wat jij nou het, saam met die mensen. Jij moet die tijd uitkoop. Jij moet doen wat gedoen moet word. En voor jou om die beste gebruik te maken van elke geleentheid, moet jij dan beginnen om die geleenthede raak te zien. Die geleenthede wat God elke dag skep voor jou om te getuig. Die geleenthede wat God voor jou elke dag gee om iets van Jesus binnen in die gesprek te sê en mensen naar Jesus toe te wijs. En misschien moet jij beginnen bid en sê, Here, maak my oor oop om die geleenthede te zien. Help mij om te zien soos U sien. Help mij om mensen lief te hê soos U hulle lief het. En dan moet jy dalk die evangelies begin lees in die Bijbel, Matthäus, Marcus, Lucas en Johannes, en kyk hoe het Jesus mense lief gehad en hoe het hy mense hanteer. So hier is een paar goed wat jij kan voorbid, zodat jij die beste kan gebruik maak van hierdie geleenthede. Die eerste ding is, bid vir geleenthede. Here, geef vir my geleenthede om te getuig. Here, geef vir my geleenthede om Jesus in die gesprek te brengen. Here, geef vir my die geleentheid, zodat ik oor Jesus kan praten en dat ik hoop kan brengen en dat ik sout kan wees en licht kan brengen in donker situaties. Vroeger in Kolossense 4, dan sê Paulus, bid dat God vir ons een deur vir die woord oopmaak. Bid voor op dieren, zodat ons die geheimenis van Christus kan verkondigen. Pieter, je weet niet zo met wie ik werk niet. Je weet hoe ver van hier is niet. Bid. Bid voor op dieren. Bid dat God zijn geest iets zal komen doen. Iets boer natuurlijk wat jij niet kan doen. Nie. Bid voor op dieren. En dan, en bid dat ik dit duidelijk zal verkondigen, zoals het mij opgelezen. So wanneer die geleentheid is, jij helpt dat ik het recht zal zien en op je rechte manier zal zien en dat het duidelijk zal wees oor wie dit gaan. So bid voor geleentheden. Die tweede ding waarvoor je kan bid is, bid dat God hulle harte, die persone, die mense, dat God hulle harte sal voorbereid. Wil jy weet hoe brei God harte voor van mense? Hoe hy harde harte sag maak? Hy stuur hierheen. Partykeer gaan mense deur moeilike omstandighede. En ek wil jou waarborg dat wanneer iemand deur moeilike omstandighede gaan, wanneer iemand deur 'n krisis gaan, wanneer iemand deur uitdagings gaan, gaan hulle harte baie oop vir God. En als twee dinge waar je moet opleiden, dat is geleenthede, en als mensen hierdie woorde gebruik, als mensen iets van hierdie sê, is dit dalk die geleentheid wat jij moet raak sien. Dat is twee tye, dis wanneer mensen oorweldig is, en wanneer mensen in een oorgangstijdperk is. So wanneer iemand een gesprek met jou begin en sê, oh, my finansies is, ek kry net die reg nie, of die kinders is net te veel, of, oh, dit voel net, ek kom net nie by alles uit nie. Dit is een geleentheid. Dit is een oomblik wat jy moet sê, kom sit bij mij. Kom ek gesels met jou. Waarvoor kan ik vir jou bid? Dit is een geleentheid. Om Jesus op die tafel te sit. Of wanneer iemand in een oorgang is. Oh, ek kom nou net uit school uit, ek gaan begin swat, ek weet nie hoe dit gaan wees. Ek het gedog, ek is reg, ek het nou net getrou, ek denk ek is reg vir huwelik. Wow, is het ons eerste kind gehad? Ek het gedog, hulle gaan bij ons programma aanpas. O nee, ek weet nie hoe dit werk nie. Ek pas bij hulle aan. Oorgangstijdperk. Ons is niet in die dorp, ek is niet bij die werk. Het is oorgangstijdperk. Dit is een geleentheid vir jou om te sê, kom sit bij mij. Kom samen met my kerk toe. Nooi mensen. Praat met mensen. En iets wat ik vir jou wil sê, die kans is goed dat hulle vir jou gaan eers sê. Doen het in elk geval. Die navorsing wijst dat mensen tenminste 5 keer genooi moet word voordat hulle ja sê. Misschien is jij nummer 4.
Misschien is jy nummer 5, misschien is jy nummer 1. Maar hou aan, kyk vir dit. En dan die derde ding waarvoor jy moet bid, is bid dat God jou hart sal sag maak. Misschien een van die beste gebede wat jy kan bid, is om te sê, Here Jesus, ek gee regtig nie om oor ander mense nie. Ek dink net aan myself en ek stel net belang in my eie dinge. En as ek eerlijk moet wees, ek het nooit eens gedink dat, of gewaarie, dat ander mense in die hemel toe gaan. Heer, ek dink net aan my drome en my ideale en my finansies. Misschien moet jy dit vir Here sê en sê, Here, verander my hart, sodat dit sag word vir mense. Sodat ek sal sien soos u sien. Sodat ek 'n liefde sal hê vir mense wat u nie ken nie. Ek beloof jou, God sal daai gebed beantwoord. En jy sal skielik mense anders te begin sien, en jy sal anders te begin voel teenoor hulle. En jy sal vir geleenthede begin soek hoe jy met hulle kan praat, en hoe jy met hulle die goeie nuus van Jesus kan deel. Miskien moet jy dit bid. Miskien moet jy vra dat die Here jou hart verander. Die Bybel sê jy het nie, want jy vra nie. En ek dink hierdie is 'n gebed wat ons as Christene gereeld moet bid. Want ons raak gou te besig met ons eie dinge. En dan die laaste ding is, bid dat God se woord vinnig sal versprei. Bid dat wanneer jy iets sê, dat dit sal vlam vat. Bid dat wanneer jy water gooi, dat daai saad sal groei, dat daar iets sal gebeur. Hier is wat 2 Tessalonisense sê, bid sodat die woord van die Here vinnig mag versprei en oral in ere gehou mag word. En dan wanneer jy hierdie geleenthede het, nooi mense. Nooi hulle na jou klein groep toe. Nooi hulle na 'n braai toe. Nooi hulle kerk toe. Nooi hulle en sê, kom sit by my. Waarmee kan ek help? Hoe kan ek jou bemoedig? En kyk vir geleenthede waar jy vir hulle goed kan wees en waar jy die liefde van God kan gee. Hier is wat ek en jy moet besef, elke mens wat jy sien, elke mens in wie sy oor jy kyk, elke mens met wie jy te doen kry, het waarde. Elke mens is na die beeld van God gemaakt. Elke mens is iemand vir wie God lief het. Elke mens is iemand vir wie Jesus gesterf het en dat hy hoop dat hulle sal kom en hierdie geskenk van verlossing sal aanvaar. Elke persoon met wie jy te doen kry, gaan of hemel toe, of hel toe. En ek en jy moet dit besef. Misschien het jy die geleentheid om die ewigheid van iemand te verander. 1 Timoteus sê, God wat wil hê dat alle mense gered moet word en tot kennis van die waarheid kom. Dis God se hart. En hy wil jou en my gebruik. Maar ek en jy moet bewus raak van dit. Jy kan nie omgee vir mense wat nie die Here ken nie, totdat jy nie besluit het, dat wat, waantoe hulle ewigheid gaan spandeer, belangrik is. Voordat jy nie dit besluit het nie, gaan jy nie bid daaroor nie, gaan jy nie energie in dit gooi nie, gaan jy nie moeite in dit gooi nie, gaan jy nie jou hulpbronne in dit gooi nie. Maar dis wanneer jy kies en besef, dat is belangrik, en dis God se hart, dat jy iets gaan beleef van hierdie ook. So my vraag is, hoeveel? Hoeveel? Hoeveel mense sal jy wil bereik in hierdie jaar vir Jesus? Hoeveel geleenthede sal jy wil sien vir gesprekke om te praat oor Jesus? Hierdie vraag het my gekonfronteer hierdie week en het het my laat dink en laat wakker lê in 'n sekere sin. As jy werk, het jy heel moontlik targets wat jy moet tekens wat jy moet bereik. Jy het heel moontlik doelwitte waar sekere dinge moet wees. Daar's heel moontlik syfers wat bereik moet word. As jy student is, het jy heel moontlike teiken van wat jy wil doen en wat moet deurkom en watse punte jy moet kry. Maar so baie keer het ons al hierdie ander dinge in ons lewe en ons het teikens en ons het getalle wat ons aan het koppel, maar as het kom by dalk die belangrikste en ons grootste taak as gelowig is hoeveel? Wat kan gebeur as jy intentioneel vir die Here vra, Here gee my geloof om 5 mense te bereik of 10 mense te bereik met die goeie nuus van Jesus? Hoe gaan jy dan bid? Hoe gaan jy dan energie ingooi? Hoe gaan jy dan kyk vir geleenthede? Hierdie week het ek 'n story gelees van wat iemand sê, hier is 'n goeie gebed vir hom as 'n klein groep saam te bid. En te sê, Here, help ons dat ons as klein groep 20 mense van hierdie jaar sal bereik vir u. Wat kan gebeur as jy getal op dit sit? Ja, Pieter, maar ek het dit probeer en daai persoon het nie gereageer nie. Daai persoon het nie tot bekering gekom. En ek het weer probeer en dit het nie gebeur nie. Wat van as jy die fokus verander van hoeveel mense gereageer het, tot jy verander na hoeveel mense het ek mee gepraat oor Jesus? Hoeveel uitnodigings het ek gemaak? Hoeveel mense het ek genooi? Want dit gaan oor jou, en nie oor hulle nie. En jy vertrou dat die Here sal doen wat hy wil doen, wanneer hy dit doen. Hoeveel?
Hoeveel mensen wil je bereiken? Wat kan gebeuren als ons baie meer intentioneel is oor dit? Derde punt wat Paulus maakt is, kijk hoe je praat. Kijk hoe je praat. Wat jullie sê moet altijd vriendelijk wees en van goede smaak getuig. Die vertaling sê, maak seker dat dit wat jy sê, dat het met sout besprinkel is. Dat het smaak gee aan situaties. Bou verhouding met mensen. Kijk wat jy sê. Kan ek vir jou sê dat niemand word in die hemel ingeargumenteer nie? Het is nie omdat jy die fight gewen het, dat iemand sê, oké, ek gee oor, ek wil Jesus aanneem. Die gevaar is dat wanneer jy die waarheid weet, en wanneer jy weet wat Godse woord sê, dat jy baie gauw prekerig kan er word. En dat jy gauw begin argumenteer met mensen. Misschien moet jy net lief hê. Dis die liefde, dis die goedheid van God wat mensen trek en tot bekering lê. En misschien moet jy verhoudings begin bou. Paulus skryf, en ek wil in die New Living Translation vir jou lees in 1 Korintiërs 9, wat sê, I try to find common ground with everyone, doing everything so I can save some. Kijk vir common ground met die mensen om jou. Wat is die gemeenskaplike belangstelling? Wat is die stokperkies wat daar is? Wat is die dinge wat jullie saam geniet om te doen? Of het visvang is, en of het draf is, en of het Legos is, ek weet nie, wat ook al common ground is, en begin een vriendskap bou met die persone. Moet nie mense een project maak, jy is nummer 4 op my lysie, en ek gaan jou teken van nummer 4, nie, moet nie dit doen nie. Wees vrienden met mense. Mense, of hulle gelovig is, en of hulle ongelovig is, het een diep behoefte om te behoort. Het een diep behoefte aan vriendskap, het een diep behoefte aan mense wat hulle sal ondersteun en hulle sal omgee en hulle sal dra. Hoekom bou jy nie een vriendskap met mense nie? Maak nie saak waar hulle is nie. Wees lief vir mense wat al ken hulle nie die, vir Jesus nie, soos wat hulle is. Romeine 5, 8 sê, toe ons nog ongelowiges was, het Christus reeds sy liefde aan ons bewys, deur vir ons te sterf van die kruis. Bewys jou liefde, maak nie saak waar hulle is nie. Hele lief, geef hulle om, ondersteun hulle. En kyk wat kan gebeur, en hier is my vraag, is waar? Waar kan jy hierdie vriendskappe bou? Waar is daar geleenthede vir jou, om hier is gemeenskaplike belangstelling, en hier kan vriendskappe bou, en hier is wat ek vir jou wil sê, om vriendskappe te bou, moet jy hoflik wees. Jy wil nie vriende wees met mense wat ongeskik is met jou nie. En raai wat ander mense gaan ook nie met jou wil vriende wees, as jy ongeskik is met hulle nie. So wees vriendelik. Smile, ja Peter maak dra een masker. Smile, die rechte smile kan jy bo die masker uitsien, jy het geweet? Die fake smile sit onder die masker. Maar wanneer jy regtig smile, dan gaan het in jou oor. Smile vir mense. Om vriendskap te bou, het jy nodig om tyd saam met hulle te spandeer, gereeld. En dan, hier is die ding van waar, is as jy wil vriende bou met mense, dan moet hulle nabij genoeg kom, om die rechte jy te sien. Ek en jy as gelowiges moet besluit, wil ons mense op een afstand beïndruk? Want dan bly die koninkryk ook op een afstand. Of wil ons nabij kom aan mense, en dat hulle sien dat jy sukkel ook, en dat jy wonder ook soms, en dat jy gaan ook deur moeilike tye, en dan hou hulle jou dop, hoe hanteer jy hierdie moeilike tye? Hoe, wat sê jy? Hoe maak jy jou kinders groot? Hoe hanteer jy hierdie ding? Waar het jy nodig om te bou? Waar het jy nodig om dit te doen? En doen dit. En kyk wat kan gebeur. En dan die laaste punt wat Paulus maak, sê, berei voor en maak gereed. Maak gereed. Berei voor. Julle moet iets doen, hier is wat Kolossense sê, en julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Julle moet weet, julle moet voorbereid wees, julle moet 'n antwoord hê om te kan sê hier is wat aangaan. Waar ook al jy is, of het is by 'n troue, of het is by 'n begrafnis, of het is by jou klas, of het is by die skool, of het is by jou werk, of het is by die familie saamtrek, of het is in die Pick n Pay, of het is in die langry by Checkers, maak nie saak waar jy is nie, jy is 'n verteenwoordiger van God. En hier is wat Paulus skryf in Kolossense, en wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus, en dank God die Vader deur hom. Wees 'n verteenwoordiger van waar ook al jy gaan. Mense het nodig om te sien dat jy anders te lewe, sodat hulle die vraag kan vra, hoekom? Hoekom tree jy soveel anders toe? Hoekom dink jy soveel anders toe? Hoekom lyk jy soveel anders toe? Hoekom reageer jy soveel anders toe? Dis wanneer daar mense iets, as jy dieselfde lyk as hierdie wêreld, gaan jy geen verskil maak in hierdie wêreld. Dis mense wat anders te lyk as hierdie wêreld, wat 'n verskil maak in hierdie wêreld, en wat 'n honger skep vir mense. Wees sout vir hierdie wêreld.
Het jy al baie biltong geëet? Weet jy wat gebeur as jy baie biltong eet? Jy raak dors. En as mense met baie sout in hierdie wêreld te doen het, raak hulle dors vir die goeie nuus. Wat is dit aan jou? En het gee geleentheid vir jou om iets te kan sê. Party van julle het nodig, as jy moet eerlik wees, jy moet voorberei. Miskien moet ons hier begin. Wanneer ons wil voorberei, as ons mense wil bereik, moet ons hier begin en ons moet vriendelik wees. En wanneer hier iemand instap wat nie soos ons like nie en wat nie soos ons aantrek nie en wat nie heeltemal die profiel dalk set soos die rest van die mense nie, is ek en jy verwelkom. Het sê ons welkom vir mense. Of ons soos, hierdie is my stoel waarop ek elke sonderdag sit. Kan jy net opskuif, asseblief, hierdie is my plek. Mag ons nooit dit doen nie. En as jy het gedoen het, moet nie nou sê nie, maar moet dit nie weer doen nie. Wees, miskien is dit jy moet voorberei. Party van julle, jy moet deel word van 'n klein groep. Jy moet op ons website gaan, jy moet deel word van 'n klein groep, sodat jy kan leer hoe om verhoudings met ander mense te bou. Wil jy weet hoe om verhoudings te bou met ander mense? Omring jou met ander mense. Miskien is dit 'n veilige plek waar jy kan leer hoe om lief te hê, hoe om die mekaarstellings uit te leef. Miskien is dit hoe jy kan voorberei, sodat jy kan weet wat om te sê. Party van julle, as iemand vir jou vra, hoekom jy Christen is, of hoe het jy Christen geword, of wat het jy nie eers 'n antwoord om te gee nie? Jy het nog nooit eers jou getuienis gaan bedink nie. Jy het nog nooit eers jou getuienis neergeskryf en gesê, hier's hoekom ek Jesus gekies het nie. Hier's waar ek was, hier's hoekom ek Jesus gekies het, en hier's waar ek nou is. Hier's hoe ek gelyk het voor Jesus, hier's waar ook Jesus gekies het, en hier's hoe my lewe nou lyk. Jy het dit nog nooit gedoen nie. En miskien jou voorbereiding, sodat jy kan weet hoe om te antwoord, is om jou getuienis neer te gaan skryf. En dan vertel jy dit vir 'n gelowige, 'n vriend van jou, en laat hulle vir jou sê, nee, verander daai, nee, daai klink nie reg nie. Wat bedoel jy daarmee? Hier is my uitdaging, en ek het dit altyd gedoen toe ek by tieners was, het ek sê, gaan op Word, en dan tik jy onder 100 woorde jou getuienis. Peter, maar, jy ken my story, go for it. Want baie keer is dit al wat jy het, om onder 'n minuut te sê, hier is waar ek was, hier is wat ek beleef het, ek sien die sel in jou, maar hier is wat Jesus vir my kom doen het. En dit is die enigste geleentheid wat jy het. Floyd McClung met baie was, hy het sê, jy moet 'n minuut getuienis hê, en jy moet 'n 30 sekonde getuienis hê. Want baie keer al wat jy het is 30 sekondes in die ry in Pick n Pay voordat die persoon loop. Miskien moet jy voorberei. Party van julle, jy was al in moeilike omstandighede. En jy moet gaan bedink, wat is dit wat God jou geleer het in hierdie omstandighede? Toe jy 'n finansiële krisis gehad het, wat het jy geleer daar? Toe jou ma dood is, wat het jy geleer uit daai slegte ervaring? Toe jy deur 'n siekte gegaan het, wat het jy geleer van God in daai tyd? Sodat jy die persoon wat in die finansiële krisis is en deur die moeilike tyd gaan en iemand verloor het aan die dood en deur die siekte gaan, kan sê, weet jy wat, hier is wat Jesus my geleer het. Hier is hoe Paulus dit sê in 2 Korintiërs, hy sê in elke moeilikheid, bemoedig God ons, Jesus ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Maar dan moet jy dit bedink. Vir ander van julle, jy het dalk 'n ander tipe voorbereiding wat jy moet doen. En ek wil vir Jansie en Jason Pienaar nooi. Jansie was lank hier by ons in die gemeente gewees. Sy was die deel van die jeug gewees. En hulle is sendelinge en hulle is op pad China toe. Hulle is eintlik op pad Johannesburg toe om vir hulle visums. En hulle het 'n ander tipe voorbereiding wat hulle moet doen. En ek het vir hulle gevra, toevallig was hulle in Bloemfontein vandag. Ek glo dit nie. Maar om iets te deel van hulle story. En miskien is dit 'n ander voorbereiding wat jy moet doen. So Jansie, welkom vir julle. Dankie. Hallo. Dis 'n baie groot voorreg om hier te kan wees. Ek het regtig erge man, hy sit net daar. Ek het bewyse. soos ek hier sit, besef ek is sommer 'n bietjie oorweldig. Want hierdie is die plek waar ek Jesus regtig leer ken het. Vir jare is dit hier in hierdie rye wat ek hom leer volg het. Waar ek die vreugde leer ken het om alles neer te lê vir hom. Dis 'n vreugde en dis 'n voorreg. Moenie dink dat alles waaroor Petrie praat nie die grootste voorreg van jou lewe is nie. Ons het die keuse om te kan 'n groot lewe leef of 'n klein lewe. Jy kan hemel toe gaan en 'n klein lewe geleef het met jou tyd op aarde. Maar jy kan ook 'n regtig groot lewe leef. 'n Groot lewe gaan nie oor jouself nie. Ek het twee goed wat ek net aan gedink het. Ons was nydag in 'n prayer meeting gewees en ek was regtig diep geraak. Toe ons gebid het vir
hulle noem het frontier countries, so lande wat so vervolg is, dat wanneer ons van hierdie kant van die wereld af bid vir hulle, dan bid ons vir movements. Ons bid vir 'n golf mense om tot bekering te kom. Want as een mens tot bekering kom, word hulle so vinnig doodgemaak of geïsoleer, dat die evangelie nie kan versprei nie. So as ons bid vir lande soos Afghanistan of vir Pakistan of vir Bangladesh of vir Indië, dan bid ons Here, mag het soos 'n golf kom, mag daar baie mense gelyk u leer ken, sodat hulle nie vinnig genoeg uitgemoor word of vervolg word vir die evangelie om doodgedruk te word nie. Dit het my regtig diep geraak, want hierdie is nie Anglo-Boere oorlogtyd nie. Hierdie is vandag, dis nou, dis op die oomblik wat in die wêreld aangaan. Dis waarna toe ons geroep voel. So dis wat ons nou die dag net geleer het oor om te bid vir daai lande spesifiek. Dan 'n tweede ene storie is, ons het in 2020 was ons 'n klomp vriende in die Kaap gewees en so op pad tussen dorpe het ons in Franshoek gestop en daar's 'n matwinkel. Ons hou van matte en my man en sy pelle hou van ander kulture, so natuurlik het ons gou ingegaan en ontmoet die ou toe daar binne en hy sê sy naam, ons vind uit van waar af is hy, hy sê nie, hy is 'n Afghani van Afghanistan en dis dit, daar gaan ons klim in die bussie, ons ry voort. Ons is van Jeffreys Bay af, so toe ons weer by die huis kom, toe begin een van ons vriende gesels met die ou wat die matte verkoop in ons plaaslike mall, in Fountains Mall. En die ou se naam is Habib, en so vind ons uit, die man wie se besigheidskaartjie hulle gekry het en wat hulle ontmoet het in Franshoek, is Habib se oom. En dis toe dadelik 'n aanknopingspunt en so begin daar toe 'n vriendskap wat op die oomblik, ek dink my en Jason, een van ons kosbaarste vriendskappe is. Want ons het eintlik net aanhou gesels met hom en hy is net die random ou wat die matte verkoop in die mall en elke keer as ons in sy winkel inkom, dan bestel hy outomaties klare koffie en ons sit vir 'n uur en praat oor die krisis wat in Afghanistan aangegaan het oor die Taliban en ons kan eerstens hoor hoe dit lyk om onder terroriste regeer te word. En hy kan vertel van sy sissies wat nie meer universiteit toe gaan nie, want hulle is nou skielik mag vrouens nie meer onderwys ontvang nie. En skielik moet al die vrouens weer hulle hare toemaak en skielik is die hele land se wette wat verander het en ons kon net so 'n ontsettende lewensgewende vriendskap met hierdie Afghani ou bou. En dis eintlik deur Habib wat ons oë oop gegaan het vir die vreemdelinge in ons midde. Ek en Jason, Peter het gesê ons is op pad China toe. En ons kan eers dan sê dis regtig baie moeilik om in te kom. Dis lande wat, dis 'n rede hoekom die evangelie nog nie daar is nie. Want dis regtig die moeilikste plekke. Ek weet, Uncle Floyd McClung het altyd gesê, die plekke waar die evangelie nog nie is nie, die rede hoekom die evangelie nog nie daar is nie, is omdat al die maklike plekke al reeds gevat is. En dis regtig so, lande soos Pakistan en Bangladesh en Indië is ontsettend moeilik vir 'n westerling wat lief is vir Jesus om 'n deur in te kry, om te kan gaan. Maar hulle is hier in Bloemfontein ook. En hulle is doodgewone mense wat families het, wat wil praat oor hulle mense, wat vreemdelinge is, wat hulle kultuur agtergelos het, duisende kilometers weg. En wat niemand het om te vertel daarvan nie. Wat krisisse beleef, alles wat Petrie oor gepraat het, die wat 'n oorgang beleef of wat oorweldig is. En dis doodgewone mense wat 'n behoefte het aan vriende. Dis regtig nie baie moeilik nie. Ek het altyd gedink is regtig moeilik om ongelowiges te bereik. Maar die wonderlike ding is dit hang nie van ons af nie. Dis so wonderlik want Jesus in jou is so kragtig. Hy is kragtig. Soms moet ons net onsself naby bring. Soms het jy net nodig om bietjie nader te kom.
aan die Pakistani ou wat die cellphone screens verkoop. Om die vreemdelinge nabij ons raak te sien en te besef, dit is een wonderwerk dat hulle hier is. Dat hulle hier in Langenhoven Park se checkerscentrum is. Iemand by wie jy nie kan uitkom as jy na hom toe moes gaan nie. Maar wat hier onder ons neuse sit en eintlik net vriende nodig het. En in hulle eie land nooit die geleentheid sou hê om van Jesus te hoor nie. So dis my story. Mag julle oë oop wees vir die vreemdelinge in julle midde. En mag julle sien en proe dat dit regtig nie baie moeilik is nie. Dit vat regtig eintlik net iemand wat wil vriende wees. Dankie Jansie. Baie dankie. So hier is my vraag. Hoe moet jy voorberei? Wat moet jy doen? Waar moet jy begin? Hoe moet jy gereed maak om 'n antwoord te kan gee oor hoekom jy Jesus volg? Jou voorbereiding lyk dalk anders as Jansie en Jason se. Dalk anders as myne. Maar weet jy hoe? Het jy dit bedink? Hoe moet jy voorberei? Hoe doen jy hierdie? Wat is dit nodig? Wat het jy nodig om te doen? En nie net te hoop dit gebeur nie. Ek en jy, ons hoogste roeping is dat Jesus nooi ons uit om saam met hom hoop te bring in hierdie wêreld. Om die goeie nuus van Jesus te versprei in hierdie wêreld. In 2 Korintiërs 5, en ek wil jou aanmoedig gaan lees 2 Korintiërs 5, dis 'n wonderlike hoofstuk, maar dan 2 Korintiërs 5 vers 17, dan staan daar dat in Jesus word ons nuut gemaak. Daar's nuwe lewe in Jesus. Daar's vryheid in Jesus. Daar's vergifnis in Jesus. Daar's 'n nuwe identiteit in Jesus. Hy kom maak ons nuut. En dan in vers 18, ek wil dit vir jou lees wat vers 18 sê, in die Good News Bible, staan daar, all this, al hierdie nuut maak, hierdie nuwe lewe, all this is done by God, who through Christ changed us from enemies into his friends. God het jou verander, deur Jesus, van 'n vyand van God, na 'n vriend van God. Dis wat hy gedoen het, maar dis nie die einde van die vers nie. Die rest van die vers sê, and gave us the task, die opdrag, of making others his friends also. Jesus nooi jou uit, sê luister, ek het jou my vriend gemaak, wil jy nie gaan en ander mense ook my vriende maak? Wil jy nie gaan en die goeie nuus gaan vertel nie? Wil jy nie die geleenthede gebruik nie? Wil jy nie wys wees teenoor die mense wat in jou kringe beweeg, wat my nie ken nie? Wil jy nie elke geleentheid gebruik om die goeie nuus te bring nie? Wil jy nie kyk wat jy sê en hoe jy vriendskappe bou met die mense om jou nie? Wil jy nie voorberei om iets te sê en mense voor te stel aan jou vriend Jesus? Wat is dit wat jy moet doen? Miskien vanaand moet jy besef dat Jesus het hierdie gedoen vir jou. Jesus het besef, God het besef, God weet, dat daar was net een manier hoe ek en jy in die hemel kon kom. Sonde het skeiding gebring tussen ons en God. En God het geweet die enigste manier hoe hy kan versoening bring, is deur sy eie seun te stuur. Om te sterf vir my en vir jou sonde in ons plek. En God, omdat hy die wêreld, alle mense so lief gehad het, het hy sy seun gestuur. En sy seun het die beste gebruik gemaak van elke geleentheid. En waar hy gegaan het, het hy die liefde van God tentoongestel. En hy het vriendskappe gebou met mense. Hy selfs gespot en sê, hy is 'n vriend van sondaars. Mense wat glad nie soos Jesus was nie, het van Jesus gehou. En Jesus het gehou van mense wat glad nie soos hy was nie. En in hulle duisende het hulle gestroom om te hoor wat hy sê. En elke keer het hy die goeie nuus van God gebring. En het hulle stories vertel. En het hy vir hulle gesê, die koninkryk van God is naby. Voordat hy opgevaar het die hemel toe, nadat hy gesterf het, nadat die Filippense sê eintlik dat die Skepper het homself, hy het homself losgemaak aan alles wat hom toekom, al die eer en al die majesteit wat hom toekom, en het homself losgemaak en hy het homself gelykgestel aan sy skepping, die mens, en hy het selfs nog verder gaan en homself ondergeskik gestel aan mense en toegelaat dat mense hom spot, dat mense op hom spoeg,
dat mense hom slaan, dat mense hom aan 'n kruis vastslaan, en hy sterf vir jou en my sonde. Voordat hy terug aan hemel toe, sê hy vir sy disciples, hy sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Ga na al die nasies toe. Maak die mense my disciples. En doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle. Al die dae tot die einde. Miskien het jy nodig, jy is dalk deel van hierdie diens, omdat iemand jou genooi het. En jy het ook nodig om te hoor dat Jesus is lief vir jou, en dat hy het gekom vir jou, en dat hy smag om jou vriend te wees, en dat hy is die beste vriend wat jy kan hê. En hy sal jou leven verander, en hy sal jou toekomst verander, en hy sal jou drome verander, en hy sal jou ewigheid verander. Misschien het jy nodig om hom te kies vanaand. Misschien jy is dalk, ander van julle is dalk reeds, jy volg Jesus reeds, en jy het nodig om te hoor dat jy het 'n taak, God heeft jou iets gegeven om te doen. Misschien moet jy sê, okay, Here, tot dusver het nog net gaan oor my drome, en my ideale, en my werk, en my beroep, en my familie, en my finansies. Maar Here, ek kom gee oor. Vir u drome, vir u ideale, vir u doel vir my lewe, vir u plan vir my lewe, vir u taak. Ek wil 'n groot lewe leef. Ek wil definitief, soos Jan sê, ek, Petrie, ek wil 'n groot lewe leef. Baie keer my gebed was, en is dalk nog steeds, Here, ek wil nie net 'n klein dingetjie vir jy doen. Ek wil iets groots doen. Ek wil die beste gebruik maak van elke geleentheid. Ek wil die grootste impak wat ek kan maak met my paar jaar op aarde. Miskien is dit jy. Kom, ek bid vir julle. Heer Jesus, u weet, elkeen wat die deel is van hierdie diens. U weet die pad wat u met elkeen gestap het. U weet die uitnodiging wat u vir elkeen maak. Miskien is jy, soos ek sê, deel van hierdie diens is, en jy het nodig om Jesus te kies as 'n vriend, en as Here, en as verlosser van jou lewe. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak, en vir jou die geleentheid gee. En sit jy is wat nodig om te sê, ek het Jesus nodig. As jy online kyk, klik op die link vir ons. As jy hier binnen is, ben jy net jou hand opsteek en sê, ek het Jesus nodig. En ek gaan jou nie laat vorentoe kom, ek wil net saam met jou bid. Dankie, ek sien die hande. Ek sien die hande. Ek sien oorals hande. Miskien moet jy saam met my in jou hart die volgende bid. En sê, Heer Jesus, hier is ek. Ek kom erken, ek het sonde, ek het foute. En ek kom vra, kom vergewe my. Kom maak my nuut. Kom geef my nuwe lewe. Kom geef my nuwe identiteit. Kom vergewe my sonde. Kom maak my u kind. Kom maak my u vriend. Kom verander my lewe, Here. Kom, help my om te lewe vir u. As jy nodig het om te sê, te lang het dit gaan oor my, ek het nodig om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. As jy is, ek wil vir jou ook bid. Miskien wil ek jou vra om 'n bold move te maak. Miskien moet jy staan en sê, ek staan omdat ek Jesus kies. En sy doel, en sy taak, en sy roeping vir my lewe. Hoe groot, hoe klein. Maar ek wil nie van die geleentheid gebruik maak. En as dit jy is, nou is jou kans. Ek wil vir jou bid. En as jy wil staan, staan. Here, ek staan saam met elkeen wat staan. Here, mag my lewe gaan, en mag elkeen wat staan sy lewe gaan, oor u, en u doel, en u roeping, en u drome, en u ideale, en dit wat u beplan.
Here, mag jy vir hulle 'n groter lewe laat leef as wat hulle met hulle eie vermoëns en talente kan genereer. Mag jy hulle seën, Here, dat hulle tot seëning kan wees vir 'n wêreld wat smag na liefde en hoop en goeie nuus. Mag hulle lewe leef wat baie groter is, Here. Mag hulle die doel uitleef waarvoor U hulle geskep het en waarvoor U hulle geroep het. Maar Here, ons kan dit nie op ons eie doen nie en daarom bid ek vir U teenwoordigheid en vir U hand op hulle lewens. En dat U saam met hulle sal gaan en dat hulle bewus sal wees van U is by hulle. Ek bid dat U vir hulle bold sal maak, dat U vir hulle groot geloof sal gee. Dat hulle deelgenote sal wees. Dat hulle volgelinge sal wees. Ek bid vir die verskil wat hulle kan maak in hierdie wêreld, Here. En dat 'n groot verskil sal maak vir U koninkryk en vir U eer. En dat dit 'n honger sal skep vir mense wat U nie ken. Ek bid dat U vir hulle die guts sal gee om voor te berei wat hulle moet doen. Party van julle is dit jy met jou paspoort kry. Party van julle, jy beter jou getuienis weet en neerskryf en kan deel. Party van julle, jy moet daai ding doen wat jou lankal moes doen. En nog steeds nie gedoen het. Here, help ons om te leef vir U. Mag ons gaan waar ook al U ons stuur. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.